Here, Vader, Here, dis vir ons so voorreg om hier so by mekaar te kan wees. Here, om net U naam te kan aanroep, Here. Vader, ons vra, Here, dat U by elkeen van ons, ons is 'n paar mensies, maar Here, maar ons weet, Here, dit maak nie regtig saak nie. Want U sê vir ons in die woord, Here, daar waar twee of drie vergader in U naam, of meer, Here, daar sal U wees, daar wil U wees, en daar is U ook, in die naam van Jesus. Ons nou uit, Here, om vanavond as gas hier hierso te wees, Here, want alles gaan oor U en oor U alleen, in die naam van Jesus. Vra, Here, dat U die woord wat uitgaan sal seën, dat het op vrugbare grond sal val, Here, en ons vra, Vader, dat die Heilige Gees ons sal herinner daaraan, soos wat die tyd mag, op die regte tyd mag wees, in die naam van Jesus. En die volk van Here sê, Amen. Amen. Dankie, Niekie, ons waardeer dat jy help wat jy aan doen het. Jy sien, as die mens nie gewoond is om alleen te sing en alleen, so die dan sikkel, dan is het maar een sikkelrij, maar dankie Here, ons uitgeef ons genaar, ons is vol genaar vir mekaar. Amen. Amen. Ek wil vanavond met die, onthou alles wat oor het gaan, is oor revival. Nou ek wil hier die Bybels vir my kop maak, as by Psalm 37 asblief. Weet ons het al so hier en daar, so bykie oor Psalm 37 gesels in dit, maar as alle aspek wat ek vanavond bykie wil oor gesels, en dit is die skyn van die gelukkigheid van die mense wat goddeloos is. Hoor jy wat ek sê, daar is een skyn aan gelukkigheid by die goddeloos is. Met alle woorde, baie mense sal lyk of hulle gelukkig is. Baie mense sê, omdat hulle is ongelowig, hulle is eintlik kinders van die Here gewees, of hulle reken hulle eie in hulle self toe, hulle is kinders van die Here, maar hulle dien nie die Here met alles wat binne hulle is. Nou ek doen daai mense ook goddelose mense, want as jy nie die Here dien in gees en in waarheid nie, dan is jy nie God gedrewe nie. Jy is nie Jesus gedrewe nie. Jy is nie Christocentries nie. Of Christocentries nie. Met ander woorde, hier binne in jou alles, jou hele wese, moet op Christus gebaseer wees, en op Christus gefokus wees, en op Christus se lewe gebaseer wees, ten opsigte van hoe ons handel en hoe ons wandel. Nou, ek gaan net so paar verse vat, ons gaan daarom nie die hele ene vat nie, ons gaan net tot so iets op vers 8, van vers 1 tot vers 8 lees, maar ek gaan vir julle vrye vertaling ook lees, voor ons het begin bespreek tot, maar ek gaan daarom tot so vers 15 lees. Hy sê, geluk van die goddelose is maar skyn, dit is wat die perikoop sê van die opskrif van die psalm. Luister hier so wat sê, hy sê die 53 vertaling sê, hy sê, wees nie toornig op die kwaaddoeners nie. Beny hulle nie die wat onreg doen. Baie keer dan dink ons die mense wat materialisties gesond is, en ons weet vir die feit dat hulle nie die Here dien nie. Dan is ons, en dan kyk ons na hulle, dan beny ons dit. Hoekom kan dit met julle so goed gaan? En nie met ons as kinders van die Here. Kom mense, ek kan nie dink dit is nog net ek wat so gevoel het. Ons het al baie keer, het ons al mense gesien, luister hier so, daai ook dien nie die Here, ek weet nie die Here nie, hoekom sal dit so goed met ons? Daar is een ding wat ek ook altyd sê. Ek sê die duivel sorg partykeer vir sy kinders. Maar dis nie te sê dat hulle gered gaan word. Hallo? Die duivel sorg vir sy kinders. Want hulle gee aardse goed. Jesus, toe hy op in die tyd van Getsemane was, en hy is weggevoer gewees deur die Satan om hom te versoek, het die Satan vir hom met alles wat daar so was, het hy begin versoek. En wat hy gedoen het, is heel eerste, het hy vir hom versoek ten opsigte van sy honger. Vleeslike begeertes, alles was daar, daai drie versoeke was gewees op vleeslike begeertes. Op vleeslike begeertes. As jy die seun van God is, sê vir hierdie ding, hy weet hierdie ouens nou honger, en hy is daar sy tot die dood. 40 dae, sonder kos en sonder water. 40 dae.
sê dan, as jy die seun van God is, sê dan vir daai klippe om brood te word. Dan sê Jesus antwoord hom, sê nee, die woord sê, daar staan geskrywe, sal nie van brood alleen lewe nie, en daai klippe. En hy sê vir hom, alright, hier staan jy op die tempel, ja, dan staan jy daar so met die afgrond, jy so voorop. Dis die hele paar, dis die hele paar honderd meter wat hulle hierso, wat hulle hierso afgaan. Hy so, jy kan dit gaan kyk, as jy nog nie daar was nie, ek was nie daar nie, ek kyk dit op Google. Kijk het maar op Google. Staan en hy sê, as jy die seun van God is, werk jy so af, en God sal sy engele stuur om jou te vang, dat jy nie op jou voete sal staan. Sê, nee, hoe kan jy so werk? Wat nou kan jy vir God versoek? Nou kom hy, luister nou, dit is nou so in ander woorde, hy weet, hy gaan op status. Die Satanval van Jesus aan op status bewustheid. Aan die woorde, as jy die seun van God is, werk jou self jy so af. As jy die seun van God is, as jy kind van die Here is, dan sal jy so en so en so en so maak. Draai weg van die persoon na wat vir jou so kom sê. As jy sê jy kind van die Here, maar as jy kind van die Here is, dan sal jy dit en dit en dit en dit vir my doen. Daai is versoeke van die Satan af. Laastens kom hy en hy geef vir Jesus die volgende punt, hy sê vir hom, sien jy al die koninkryk oor die hele wereld, en hy het vir Jesus die hele wereld getoon, hy het sê, dit is vir my gegee, hoe is dit vir hom gegee, hy kan nie iets weggee wat jy nie in besit het nie. Hy het heerskappy van die aarde gekry, die Satan het heerskappy van die aarde gekry, en die Satan sê vir hom, die duivel sê vir hom, hy sê, buig jy ook nie voor my, en ek sal vir die koninkryke van die aarde gee. Hy gaan op sy status bewustheid. Nou gaan ek vir jou sê, baie van ons as kinders van die Here is ook daar, by status bewustheid. Nou gaan ek vir jou ook so vertel, is gaan kyk na pastore, gaan kyk na dominees, gaan kyk na kerkleiers, gaan kyk mense wat in een status op een geografiese gebied bly, wat baie status, baie hoër status het as die gewone mense, en die klasvindinge, nou dit is nou wat ek van praat, nou gaan kyk jy, dan sê jy, luister jy so, dit is die pastoor, jy sal vir my sê, pastoor, hulle maak tot so, dat die dominees allemaal, ek praat of allemaal dier die bank, voor oor algemeen, want as hulle by mekaar kom, en hulle is net die klomp dominees op pastore, dan sal hulle mekaar noem, pastoor Dave, pastoor Fanny, en dominee van Jaarsveld, en dominee Koerman, en die klasse dinge. Dan vraag vir hulle op ons streeksraad vergadering, sê, wat is fout met julle? Is ons allemaal nie ene nie? Ja nie, ons allemaal is ene, nou, wat sê pastoor, wat is jou naam? John, hallo John, my naam is Dave. Wat sê geding met hierdie ander status, dit beteken absoluut niks nie. Want ek en jy gaan nie in 'n status wees voor God nie. So, status nie. Ek het nou meer geld, en ek is gesonder as jy, so ek het nie kies nodig om jy te loop nie, en hy goed, en ander woord, ek is nou beter af as wat jy is. Dit is nie die waarheid nie, dit is leen van die Satan. Die leen van die Satan is as jy materialisties geseend is, dat jy nie God nodig het nie. Dit is leen van die Satan. En dit is wat David hierdie ding, wat hy hier so beskryf, dat hy sê, luister hier so, jy moet wakker word. Hy sê, wat ons kan nie, die mense, wat goddeloos is, hulle beny vir dit wat hulle het nie. Nie hulle gezondheid nie, nie hulle finansies nie, nie die voertuig wat hulle ry nie, niks nie. Nie waar hulle bly nie, absoluut niks nie. Want hulle besef nog nie, dat dit wat hulle het, hulle in elk geval nog steeds het, net het deur genade van die Here Jesus. En verhoor het ons gesien, paar skrifte wat ons gelees het, is ons moet in loutere vreugde ag, as ons versoek word, en as ons deur trials en tribulations moet gaan. Amen, kan jy dit onthou? Hy sê, want soos gras, onthou, hy praat nou hierso van die kwaaddoeners, van die slegte mense, van die goddeloses. Dit is wat hy van praat. Hy sê, die vers 2, hy sê, want soos gras sal hulle gauw verwel, en soos groen gras spuitie sal hulle verdroog. Nou ons is nou nie so deur een lekker droogte in die laaste klompe jare, en voor dit
daar op Tosca was ons ook daar so deur 6 jaar, 'n 6 jaar droogte tydperk gewees. En ons het gesien dan reën dit 'n bietjie, dan kom my groen gras vruitjies net so uit. As hy binne 2 dae nie weer 'n keer reën nie, dan brand die son daai gras vruitjie pikswart. Het julle dit al gesien? Hy brand daai gras pikswart, lyk of die veld afgebrand het. Dit is hoe ons is. Ons, dis hoe ons as mense is. Dis hoe ons as mense is sonder God. Want ons sal soos die mooiste lelie wees of die mooie veldblom wees. Dit gaan nie saak maak nie. As ons nie die water het nie, dan gaan ons sterwe. Wat se water as ons nie die lewende water van ons God kry nie? Dan sal ons sekerlik sterwe en ons sal sekerlik verwel. En hierso sê Dawid, hy sê dit is 'n psalm van Dawid. Hy sê hierso. Hy sê soos gras sal hulle gou verwelk. Hulle sal gou opgevreet word. Hulle sal gou kom verdor. Soos groen gras spruitjie sal hulle verdroog en swart brand. Hy sê vertrou op die Here. Nou daar's in vers 3, hy sê vertrou op die Here. Dit beteken trust in God. Put your trust in God. Met ander woorde, jou volle vertroue sit jy op die Here en nie op die mense nie. En moenie na hulle kyk wat hulle het nie. Kyk na dit wat God jou mee gesê het. En jy sal vrede hê wat alle verstand te bowe gaan. Daai mense wat so baie het, wat goddeloos is, het in elk geval nie vrede in hulle hart nie, want hulle is te veel bekommerd oor wat gaan gebeur met landhervorming. Wat gaan gebeur as my eiendom vir my onteien word? Wat gaan gebeur as my voertuie vir my weggevat word? Wat gaan gebeur as my status vir my weggevat word? Ek het hierdie status in hierdie dorp. Almal kyk op na my. Maar wat se status is dit? Is dit God gegeewe of is dit Satans gegeewe? Waar kry jy daai? Waar kry jy daai goed? Ja, kinders van die Here word opgeleer. Ag, het opgerig as konings. Dit is die waarheid. Hulle word ook opgerig as konings. 'N Koning is 'n provider en 'n beskermer. Dit is wat gebeur. Ons kry baie mense, baie sulke mense. Maar ook is daar duiwelsdrek wat besig is om in ons lande, in die hoofde van ons lande te wees, wat so statusbewus is, maar wat hulle heeltemal hulle rug op God draai, of wat skoon heeltemal weier om hom aan te neem as hulle persoonlike verlosser en saligmaker, en dat hulle heeltemal God weier en hulle gaan eerder na hulle voorvaders toe om informasie en seën by hulle te kry. Mense, en ek praat van ons eie land, dit is wat gebeur. Dit is presies net dit wat gebeur. Hy sê vertrou op die Here, trust God. Hy sê en doen wat goed is. Volgens wat moet ons kyk? Doen wat goed is, doen wat goed is volgens wat die woord van God vir ons sê. En onthou, ek het vanoggend ook gesê dit is 'n uitvloeisel van jou wedergeboorte. Van jou gees wat hergebore is en wat weergebore is in jou. Dis 'n uitvloeisel, goeie werke is 'n uitvloeisel daarvan. Christelike werke. Dit is wat dit is. Dit is wat dit vanaf kom. Jy kan nie gered word deur goeie werke nie, maar as jy gered is, kan jy goeie werke voortbring, want dit is Christus wat binne in jou is, en sy Gees wat binne in jou is. Hy sê bewoon die aarde. So dwel, daai woord wat hy sê daarso is dwel on earth. Bewoon die aarde en beoefen getrouheid, righteousness. Met ander woorde en geregtigheid. Dit is wat dit beteken. Hy sê verlustig jou in die Here. Hy daarso is you must have delight in God. Verlustig jou in die Here. Ons sing hierso 'n liedjie, verlustig jou in hom en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Daarso verlustig jou in hom, lekker verlustig. Maar ons het nie die vaste idee wat hy verlustig beteken nie. Dit beteken is jy moet delight hê. Jy moet so in jou loppies wees. Jy moet soos 'n kind wees wat 'n fantastiese groot geskenk gekry het. So moet ons voor God wees. We must be delighted in the presence of God. Ons moet, dit is hoe ons moet wees. Ons moet so kan sommer net so kan probeer. Want jy kan sommer so dink jy gaan mekaar uitbars. En so bly is jy om in die teenwoordigheid van die Here te wees. Dit is wat hy vir ons sê daarso. Hy sê
Hy sê as jy jou lief in die Here verlig staan. Luister wat sê. En hy praat nou met kinders van die Here. Hy sê en dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Daar liedjie wat ons sing. Verlustig jou in hom en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. Verlustig jou in die Here. Met ander woorde, maak nie saak wat jou situasie en omstandighede jy is nie. As jy jouself in die Here verlustig, die light in Christus, dan sal hy vir jou gee dit wat jy nodig het. Dit wat jy in jou hart het begeer. Want as jy kind van die Here is, gaan jy nie vir jouself die dinge wil toeneem. En soos wat Jakobus sê, ons bid maar ons ontvang nie, want ons wil die goed wat ons voor bid, bid ons vir wat ons wil het in ons eie welis en ons eie begeertes deurbring. Jy gaan, as jy die teenwoordigheid van God is, dan gaan jy nie daai gedagtes hier sê. As jy jouself in die Here delight, jouself in die Here verlustig, dan gaan die persoonlike begeertes van goed wat jy wil hê, dan gaan dit nie daar wees. Maar God gaan weet, as jy jou hart vir hom oopmaak, en jy verlustig jou in hom, dan gaan hy jou gee en hy weet precies wat is die begeertes van jou hart. En hy sal dit vir jou, hy sal dit vir jou gee. Hy sê daar so, vers 5, hy sê, laat jou weg van die Here bring, en vertrou op hom. Stap die pad wat die Here vir jou wil hê, jy moet stap. In ander woorde, buig nie voor God, voordat jy pad begin stap, en vraag hom, Here gee vir my die Heilige Gees, as die raadsman en die leidsman, maar help my om daarna te kan luister, want hy stem om dit te kan hoor, dit te kan identificeer, dat ek nie miskien op die verkeerde pad gaan nie, of waar ek nie so op die kruis so kom, en ek moet links gaan, en dan gaan ek rechts, of ek gaan recht aan nie, maar laat ek links, laat ek net links gaan. Laat die Heilige Gees my prompt, laat hy my lei, daar is so, laat jou weg in die Here oor, laat die Here jou weg vir jou bepaal, dan gaan jy op die rechte pad wees. As jy nie op die rechte pad is, dan draai jy weg van God af. En dit is waar jy gaan wees, en op die einde van die dag, gaan jy weer op jou knie gedwing word, om weer terug te kom by die Here, want die Here het 'n plan met jou in sy lewe, hy wil hê jy moet hy plan ten uitvoer bring, en jy gaan op jou knie gedwing word weer. En ek weet, ons is daar nekkig, ons luister nie. Hy sê, vertrou op hom, met alles wat jy doen, vertrou op die Here. Vertrou op die Here. Ons het vanoggend in ons vergadering, toe praat ons van offerandes, ons praat van tiendes, ons praat van saad wat gesaai word, ons praat van welsyn, dat hy goed, en ek begin die mense prontheid vra, luister, wat is jou verdienste, en hoeveel tiendes betaal jy? Wat is jou verdienste, wat is jou inkomste, en hoeveel tiendes jy betaal? Wat is die kerkse inkomste, wat is die kerkse verdienste, hoeveel tiendes betaal die kerk? En ek was verbaas gewees. Sê mense, ons kan nie dink, ons kan geseend wees. Die woord van die Here sê, ons gaan volgende Sondag gaan word, daar ek het toestemming oor die bestuursraad gekry, wat ek gaan praat oor finansies, selfs in wat ons kan doen, om ons lewens te vergemaklik, geestelike dinge wat ons moet doen, geestelike wette, ons gaan kom ons noem met geestelike wette, maar die Agie sê vir ons, as jy jou volle tiende betaal, dan sal die Here die sluise van die hemel vir jou oopmaak. Dit is 'n geeswet, ons kan maar kyk na hom net so wat ons wil. Dit is 'n gees, moet tande breek, dit is 'n geeswet. Betaal jou tiende, en die Here sal vir jou seën. Hy sê ook, wat moet jy betaal, jou volle tiende, is dit nie so? Hy sê ons jou volle tiende, maar daar so, dit is van die goed. En voordat ons hoekom met swaar gaan met ons, en ons sukkel van finansieel, en die verteerder, want die woord van die Here sê, hy sê, die devourer sal weggehou word van jou af. Dit is die ding soos een verterende vuur, wat kom en hy vou jou aan, en hy verteer alles wat jy verdien. Hy verteer jou gezondheid, hy verteer jou gedagtes, hy verteer jou menswees. Om vergewensgesindheid werk precies dieselfde is. Hy nou kom en hy begin jou verteer. En jy raak weg. Met ander woorde, jy begin heeltemal wegteer. En weg, en wegraak. Dit is wat dit is. Maar as ons sekere dinge doen, wat God vir ons sê ons moet doen, dan sal hy daai vertering weghou van ons af. En ons sal geseën wees. Ons kan nie geseend wees of verwag God met ons seën as ons sekere dinge nie doen nie. Dieselfde is, ek het vanoggend ook gepraat van, as jy sê, ek is nie geseend waar ek is nie, hoekom is jy nie geseend waar jy is nie? Gaan kyk heel eerste, ons begin sommer die begin van die Bybel. Hy sê dit in Eksodus, hy sê, eer jou vader en jou moeder.
Ja. Hoekom sê jy so? Wat sê jy dan? Hy sê so dan. Jy lang mag lewe, dit goed met jou sal gaan in die land van die in die land van die Here jou God en jou God. Dit is wat hy vir ons sê daar. Hy sê vir ons hoekom ons gebede nie verhoor word nie, ons manne. Ons eer en ons vrouens. Sê na gaan jou gebede nie beantwoord word. Ons luister nie wat die Here vir ons sê om te doen. Maar ons is swaar nekkig en swaar om gaan, laat ons nog steeds doen. Ons doen nie wat die Here vir ons vra om te doen en dan kan ons nog steeds gaan en ons vra vir die Here wat gaan aan? Hoekom is ons nie? Hoekom word ons nie geseën nie? Dan kom ons en ek sien so 'n prentjie weer in my gedagtes wat ek al 'n paar keer gesien het. Hy sien staan hy op sy knie en hy bid en hy bid. Hy sê Here, hy sê God, please answer me. Please answer me. Hy sê ek bid en ek bid en as jy antwoord nie, daar's net stilte. Ek bid en ek bid en daar gebeur niks nie. Daar is net stilte. Ek weet nie meer wat om te doen nie. Here, antwoord my asseblief. En dan kom die hand en hy gee vir ons sy Bybel. Sê is jou antwoord. Ons kry nie antwoord nie, want ons lees stil voor. Ons kry nie antwoord nie, want ons weet nie wat hier staan nie. Ons weet nie hoe om te lewe nie, want ons lees nie hoe om te lewe nie. Ons weet nie om Jesus Christus uit te dra aan die mense nie, want dit staan hier so in, maar ons lees dit nie. Ons bestudeer dit nie. Ons leer nie uit die foute van die mense in die Ou Testament en van die Nuwe Testament, maar spesifiek met die Ou Testament nie. Hy sê, as jy jou rug op die Here draai, luister hier so. Dit sê in die Ou Testament so, en hy sê in die Nuwe Testament so, in Romeine. Hy sê, as jy jou rug op God draai, dan sê hy, sal ek vir jou oorgee, die manne in die sande, en die vroue aan hulle eie welis en hulle eie begeertes, en die man sal sy natuur verlaat en met die man verkeer, en die vrou sal haar natuur verlaat en met die vrou verkeer. Dan kom mense en dan sê hulle, maar ons is geis of ons is lesbene, maar ons is kinders van die Here. Waarvoor gaan dit? Ja, maar God het 'n fout gemaak. Ek is so gebore. Dis die infame leen. Dis 'n ding wat uit die Satan, wat deur die Satan en die hel uit aan die brand gesteek is. My God wat ek dien, maak nie 'n fout nie. Hy maak nie 'n fout nie. Ek kan nie gaan en ek hierso kom en ek sê by hom, beny hulle nie wat onreg doen nie. Beny hulle nie die mense wat sy siel in die hel gewerk gaan word. Maar hulle lewe soos konings op die aarde nie. Beny hulle nie daarvoor nie. Moenie bang wees eers vir hulle nie. Wees bang en wees versigtig vir die een wat die mag het om jou siel in die hel te laat bly. Dit sê die woord, dit is waarvoor ons moet bang wees. Hy sê hierso. Hy sê as ons op hom vertrou, as ons ons weg laat op hom, hy sê laat jou weg aan die Here oor, vertrou op hom, met alle woorde op die Heilige Gees, ons raadsman, ons leidsman, ons doen wat hy vir ons sê om te doen, en ek is op die regte pad, waar ek veronderstel is om te wees, onder die beskerming van die Allerhoogste, want as ek nie luister, na die stem van die Heilige Gees, dan beweeg ek uit, onder die beskerming van die Allerhoogste uit, want ek is uit God se plan uit, vir my lewe. Hy sê, as ons na hom sal luister, en op hom vertrou, nee, en hy sal dit uitvoer, en hy sal jou geregtigheid laat voortkom soos die lig en jou reg soos die middag. Met ander woorde, jy sal geseën wees. Jy sal geseën wees as jy in die wil en in die weg en in die God se plan van jou lewe inwandel. Is jy geseën? As jy nie geseën is nie, dan het jy 'n probleem. Gaan kyk waar is jou lewe en waar is jou aandag? Hy sê, swyg voor die Here en verwag hom. Sê, rest in the Lord. Hoor jy nou wat hy sê? Swyg voor die Here. Die Engel sê, rest in the Lord. Ander woorde, ons moet ons rus vind in die Here. Ons moet ons rus vind in die Here. Hy sê, en ons moet hom verwag. As ons gaan in ons, sonder ons af, ons wil ons rus in die Here vind, dan moet ons weet, omdat ons weet, hy gaan my aanraak. Hy gaan my vereer met sy teenwoordigheid. Hy sê, en dan sê hy vir ons in vers, die tweede gedeelte van vers 7, hy sê, wees nie toornig op hom wat voorspoedig is in sy weg. Hy sê, op die man wat listige planne
uitvoer nie. Hy sê, laat staan die toren en verlaat die grimmigheid. Wees nie toornig nie. Dit is net om kwaad te sig. Om kwaad te sig, ek wil paar goedies net nie so sê, en opsoek van my eerste klompie verse. Hy sê, trust God, dwell in your calling. In ander woorde, jy moet gaan rus gaan vind, en jy moet gaan, die dwell sê, is jy moet in die teenwoordigheid van God, moet jy permanent wees. Hallo, is julle met my? Jy moet daar so wees, in ander woorde, jy moet elke oomblik van die dag in totaliteit, moet jy bewus wees van God's nabyheid. Dit is wat dit beteken. Dwell in your calling. Ek en jy elkeen het 'n roeping wat God vir ons gee. Ek weet nie wat is jou roeping nie. Jy moet self uitvind wat is jou roeping. Wat is jou calling? Wat is dit wat jy veronderstel of is om vir die Here te doen? En glo my, jy is veronderstel om iets vir die Here te doen. Want dis hoekom ons geskape is. Commit your way to Him. And He will direct your steps. As jy jouself aflê, jou liggaam aflê vir hom, dan sal hy jou voetstappe rig op die pad wat jy veronderstel is om te stap. Delight yourself in Him. Rest in Him. And rest in His ability in your life. Besef dat God in beheer is van jou lewe. Trust my mense, hy weet baie meer as wat jy dink hy weet. En hy weet baie meer as wat jy weet. Kom ek lees vir julle die vrye vertaling gou. Hy sê, moet nie jou energie mors, om heeltyd oor slegte mense te praat, en oor hulle bekommer te wees, hoe moet dit met hulle goed gaan. Hy sê, moet nie loop en kla dat hulle loskom, loskom met hulle skelmstreke nie. Hulle sal sommer verdwyn, op een dag. Vandag is hulle daar, en hoor is hulle weg. Hy sê, groei liewer in die Here. Doen goeie dinge vir ander mense. Die Here sal vir jou sorg. Wees elke oomblik bly dat jy die Here ken. Hy sal sorg dat jy kry wat jy wil hê. Hou die begeertes van jou hart. Dit is wat hy van praat. Hy sê, stel jou lewe elke dag in die Here se hand. Glo in hom. Hy sal jou op die regte pad hou. Mense, jy kry nie vir begeertes dit. Glo in hom en hy sal jou op die regte pad hou. Die Here sal vir almal wys dat jy reg leef. Hy sê, buig laag voor die Here. Daai swyg voor die Here. Die vrye vertaling sê, buig laag voor die Here. Hou op om jou om te krap oor hoe goed dit met die skelms gaan. Moenie kwaad word oor alles wat hulle doen. Op die ou end bring dit nog net meer probleme. Slegte mense sal op een of ander tyd sal hulle verdwyn. Net mense wat in die Here glo sal dat oorbly. Slegte mense sal vergeet te wees, maar die mense wat nie veel van hulle self dink nie, sal die heerlende aarde erf. Dan sal daar vrede wees. Moet nie bekommerd wees. Ek moet nie stres omdat het goed gaan met die goddelose. Stres liever en wees liever bekommerd daaroor of jou lewe reg is, soos wat God wil hê dit moet wees. Stres liewer en wees bekommer of jy op die regte pad is wat God jou wil aanwys. Stres liewer en wees bekommer en dink daaroor of jy die op die pad is wat God jou wil lei, of jy die roeping het en in die roeping is wat God vir jou daar so neergesit het. Of jy in God se weë wandel. Wees eerder daaroor bekommer. Wees eerder bekommer dat as enige iemand van jou sleg praat, wat hulle nie rede het om oor jou sleg te praat, maar wat jy deur jou handel en jou wandel vir hulle sal wys, jy's 'n kind, 'n vrou en 'n man, 'n seun en 'n dogter van die Allerhoogste. Wees daaroor nie bekommerd wees oor wat ander mense van jou dink nie. Sorg jy dat jy reg lewe en dat jou denke ondergeskik is aan die wil van God. Dan sal jy jou gedagtes kan rig en met doelgerigte gedagtes die Here kan dien.
selfbeheersing. Dit is wat Timoteus vir ons sê. God het ons hier 'n gees van geesagtigheid gegee, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Self-mind in Engels. Ek sê dit is doelgerigte gedagtes. Jou gedagtes moet doelgerig wees. In ander woorde, wat wil ek bereik? Ek wil die wetloop voltooi. Dis wat ek wil doen. Nou, hoe doen ek dit? En dit baie maklik. Dien die Here in gees en waarheid. Spandeer tyd in sy woord. Vra hom om jou gedagtes af te stop, sodat jy die woord van hom kan verstaan en dat hy jou die verklaring daarvan kan gee. Hoe om dit wat jy lees in jou lewe te kan toepas. Dan noem mens dit toepaslike teologie. Met ander woorde, hoe doen ek dit wat ek lees? Hoe doen ek dit? Die eenvoudige goed is, jy moet nie steel. So moet dat nie gaan steel nie, dit is wie dit doen. Hy sê, moet nie mense sleg behandel nie. Nou, ons het verskillende grade van wat ons dink, as jy iemand sleg behandel of nie, dit is nie nodig dat jy hoef te word nie, want jy is nie raak so sleg behandel. Die beste ding is, die beste maatstaf is, moet nie ander mense behandel soos wat jy nie behandel vir hom. Klaar. En dit is dit. Herlewing in ons gees, is deel daarvan, dat ons in ons gees weer gewederbaar kan word, en ons weer opnuut die Here kan uitleef, in die oomblik van die dag. Mense, dit is tot en met jou denken. Jy kan baie dinge dink, maar jy hoef dit nie te sê, en dis nie te sê, dat jy nie verantwoording gaan doen, vir die goed wat jy gedink het. Die woord van die Here verduidelik vir ons presies, en hy vertel dit met die mans. Hy sê, mans, as jylle moet jylle eie vrouwens lief hê, as jy na ander vrou kyk en jy het net die gedagte, nou, dan het die klaar erfdruk gebeur, dan die klaar op hond gebeur. Hy sê, ons moet nie begeer nie. Jy nou so rui en jy sien, jy so van die rui met die spart met sinus vir hom, ja, jy sal daar maar lyk om my kaart te hebben. Kom nou, dis ons nou begeer daar. Het jy kaart? Ja, wat is die kaart? Maak het saak, ek kan nie rui, ja. So kan jy so vanaf soos jy met sinus rui, nie, maar ek kom waar ek kan kom. Hallo, kom nou mense, dit is nou ons, dit is dit, hoe dit ons nou werk daar. Ek wil op so'n groot slag met Sirius heen. Wil jy van sy, ek so'n groot jy doen. Maar ek gaan dit nie nou kan bekostig nie. Ek dink ek sy wat ding sy tank ooit kan volmaak. En as die wiel gebaar sê, sal ek moed geld heen om 6000 rand vir tyre uit te vat en 20 of 36000 rand vir ring nie. Maar reik liever sy met my soos. Dan weet ek dat ek baie minder moeilik het. Mense, ons moet kyk na ons as persoon die binnenkant, ons lewens, wat ons dink, wat ons sê, wat ons doen, hoe ons reageer, wat is ons lichaamshouding, ons taal. Nou nie soos, sê gaan sê daar, vandag gaan ons in die vergadering en sit jy soos, jy wil niks, doet niemand nie te wei. Is dit nie so nie? Ja, kyk sê op net so. Toen ons al vraag wat is voor tussen die kantag, dood van die honger. Want het gelijk ons die baie nabie aan sterven, baie nabie aan sterven was. Weet jy, ons moet kyk nou ons hier, mense, ons is in die laaste dag. Ek is nie doen hoeveel, verstaan my mooi, ek kan nie sê wanneer die Here kom, wat ek weet, is die sê jy moet gereed wees. Want enige tyd kan hy kom. En laat ek jou vertel, ek en jy moet gereed wees, want enige tyd is my en jou se laaste asem net gewees. Enige tyd. Dan is dit vir ons net so goed as die Here, wat as die Here gaan kom. Want dan is ons tyd vir keuses maak verby. Ons moet kyk wat ons doen. Hoor jy? Ons moet kyk wat ons doen. Hoor jy? Ons moet versigtig wees wat ons doen, ons moet God dien.
wys vir my die God wat jy dien. Wys vir my. Ek daag jou uit, wys vir my. Wat gebeur?